Baie keer doen ons iets, maar die houding waarmee ons dit doen is nie altyd lekker nie. Kom by Blue Stamp. So ek dink dit is nou snaaks om my gesig vandag hier te sien, alhoewel ek dit nie van dit hou nie, is ek hier vandag. Ek staan so 'n bietjie in vir François. So ja, vandag is net weer 'n volle episode. Ons is druk besig om te werk vir die troue, om alles reg te kry by die stoor. So oral is daar iemand. Partykeer voel dit vir my ek is self deurmekaar. Ek weet nie meer wat aangaan nie, maar ons is oral besig. So verlede week het ons baie gedoen. Ons het geverf, ons het geklip gepak, ons het deure gemaak, ons het so hier was van verlede week het 'n klomp goed aan die gang gewees. O, eerstens moet ek sê, verskoon hoe ek lyk. Dis hoekom ek nooit voor die kamera is nie. Ek is gewoonlik in werksklere, hare vas, geen make-up. Dit is ek as ek werk. So jy gaan my nie kry dat ek beter as dit lyk nie. So ja, maar dit is deel van my werksklere en andersins ek mors klere te vinnig vuil. So ja, verskoon maar vandag. Bear with me. So ek gaan vir julle vandag sommer net wys oor ons waardeur ons loop. So ons groot myn ding vandag was is ons moet die klippe klaar pak vir die afdak waar ons stoep moet gooi of nog sement moet gooi. Dan moet ons hierdie deur hier langs my wat oop is. Ek moet nog 'n deur opsit. Gewoonlik was dit nie my werk nie en so stelselmatig is my gesê, nee, maar dis maklik, jy kan dit doen. Nee, maar dis maklik, jy kan dit doen. So ja, kom ons kyk, kan ons dit regtig doen sonder Frans vandag? So ja, ek dink daarom ons het goed gevorder sonder hom hier. Hy kan trots wees op al die studente. So julle sal sien saam met my soos wat ons beweeg. Hier is 'n student wat dit doen, hier is een wat dat doen en dit lyk of wat die mekaar is, maar glo dat elke bietjie werk wat hulle op die stadium doen is 'n las wat ligter word en dis iets wat klaar gedoen is. Anders moes ek dit seker self gedoen het. So ek waardeer dit, want hulle help my ongelooflik baie vandag. So ek hoop julle geniet hierdie dag saam met ons en ek wil sê werk lekker saam met ons, al sien julle net die program en dink, "Wow, yes, ek kan dit ook gedoen het." Nou toe, geniet die dag. Good afternoon. I greet everyone in the name of the Lord Jesus. Yeah, today we at Blue Stamp, another session here, another week of Blue Stamp. We preparing for our pastor, Pastor Dominee Steyn. We're preparing for his wedding, and yeah, I was basically not listed to work outside today because yeah, I was tired of the sun. It was killing me this side. So I volunteered to just come and make coffee and give water to everyone today. So I was basically like their water boy and like slave for the day. But our motto is we have something called BCI. It's Black Crocodile Intelligence. So it's basically our slogan for a boot camp, which means we serve. So today I was serving for everyone just to show that we must serve for everyone in order for ourselves to be served. The Lord will provide for us always, and as long as we serve and give our best, He'll give us also. hierso by Blue Stamp en ons is nou amper klaar met die vloer hierso. Al wat ek vandag wil sê is Filippense 4 vers 13 sê, "I can do all things through Christ who strengthens me." Hierdie is 'n span effort en ons het ook daai kant ook scrap ingesamel om verf te kry vir die geboue en hierdie is 'n baie lekker plek om te wees, veral omdat dit jou leer wat jy kan doen, hoe jy kan maak en dit leer jou lewenslange skills. So ja, baie dankie julle. As jy kan sien, is ek hier staan ek op 'n hoop klippe. Nou die klippe het ons gebruik om die vloer te pak. Hulle is amper klaar, hulle vorder. Ek is so trots op hulle. Ja, die klomp is nou besig. Jy kan sien die dag het nou bietjie lank geraak vir hulle. So ja, wat ek uiteindelik vandag wil sê is baie keer doen ons iets, maar die houding waarmee ons dit doen is nie altyd lekker nie. En ons is soos van, "Ek is nie lus nie." En ja, mense sal sê dis seker al wat ek altyd sê is maar ja, houding wat jy nou doen is saad wat jy saai. Waarmee jy dit doen. Dit wat jy doen is altyd saai. So met watse saad saai jy? Saai jy dit met 'n houding, saai jy dit met 'n slegte saad of saai jy dit met 'n goeie saad? En baie keer dink ons, "Ag nee, dit is oukei," en dan wonder ons, maar hoekom gebeur dit met my kinders? Hoekom gebeur dit dalk met my kleinkinders? En dan besef mens nooit nie, dit is saad wat ons in die grond gesit het toe ons jonk was. So kyk wat se saad saai jy? Saai jy met jou woorde? Saai jy met jou dade? Wat is dit waarmee jy saai? En ek is besig om te val op die klippe. So ja, dit is 'n groot ding wat ek altyd wil sê is wat ek ook aan dink is die houding waarmee ek my vandag werk. Doen ek dit vir die Here? Is dit 'n goeie saad eendag vir my eie kinders, my eie kleinkinders? Of doen ek dit met 'n houding sê, "Ag, ek is nie lus nie," en dan wonder ek, so gaan ek eendag wonder in die toekoms, maar is dit nie dalk saad wat ek gesaai het dat dit nou my kinders en vir my kleinkinders inhaal nie? So my groot ding is kyk met wat jy saai, wat jy sê. Mens saai nie net met dade nie, mens saai met woorde. 'n Mens saai saad met geld. So saad kom letterlik, jy begin dit net dink en dit is 'n saad wat geplant is. So kyk waarmee jy saai, wat se werk jy doen. So nou ja, ek moet sê die klomp het al begin oppak, hulle het al begin kwaste was, die mure voor is geverf, die vloer is amper klaar. So ons het 'n goeie dag gehad en die deur hang, julle. Ons het gewonder gaan ons dit regkry met die deur hang. So ja, prys die Here. Dit is elke dingetjie wat ons doen, het ons vir hom gedoen. Dit is al die eer gaan na hom toe. So en ek kan dankie sê, dankie Here, ek kan dit vir u doen. Dit is my die grootste blessing om dit te kan weet ek doen dit. Al is dit vir mense, dis my bediening. Ek wil mense help. So ja, beide tyd is my bediening is om mense te help. Ek hou daarvan om goed vir hulle te doen sonder om iets terug te verwag. So ja, ek is so bly ons kon dit vandag gedoen het. Dit het die Here seën en ek hoop julle het 'n wonderlike dag.